Ek groet almal vandag in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus, ons eer, loof en prys hom, en ja, ons gee hom al die eer vir die absolute voorreg om met mekaar wyse te kan deel en liefde wees vir mekaar en ja, saam te stap, saam pad te loop en te groei in wysheid en insig wat die Here vir ons gee. Vandag gesels ons oor mammon, oor geld. Baie mense is vasgevang, baie van ons huidige mense en voorvaders was betrokke by afgodsdienste, by geld wat hulle God maak en ja, ons kry ongelooflik baie mense wat geld vir afgod en outomaties natuurlik besittings ook, alles wat daarmee gepaard gaan. Ons gaan vandag bietjie kyk wat die Here op my hart lê wat dit aan betref en ja, sien dit wat ek vandag gaan gesels, dit kan 'n regstelling in jou lewe wees, dit kan jou net terugtrek waar jy moet wees, dit kan ook 'n baie, baie groot waarskuwing in jou lewe wees om vandag van hierdie geleentheid te gebruik om mooi te luister in die woord, saam met my deur te werk en jouself reg te kry op God se vlak en gefokus te kom, wanneer Jesus Christus afkom, wil jy nie sit en hakkel voor die Here nie, jy wil ook nie vir God sê jy het nie geweet nie, want die Here weet, jy kry daai leiding, jy kry daai wysheid, jy ons deel kundigheid met mekaar en ons vertrou die Here en ek vertrou ook die Here dat die Here julle ontvanklik sal maak vir die ware evangelie van God. Natuurlik wag voor my mond sal sit, my tong sal knoop dat ek natuurlik net sal spreek wat van hom afkom. Vroeg in die woord in die Nuwe Testament maak Jesus dit hard en duidelik in Matteus 6 vers 24 dat niemand kan vir twee baase tergelyk werk nie. Hy sal of die een minder ag en die ander een hoor, of vir die een meer oor hê en die ander een afskeep. Julle kan nie God en mammon dien nie. Ons weet van baie mense, hulle wil die Here lief hê, hulle die Here lief met hulle hele hart, hulle hele siel, hulle hele verstand, maar aan die ander kant wil hulle broodjie aan beide kante gebotter, hulle wil ook die beste, die roem van die lewe geniet en ook geld, die beste geld, die rykdom wil hulle by mekaar maak, wil vir afgod en soms raak mense betrokke by geld organisasies en privaat organisasies, 'n geheime organisasie. As ons kyk, die Here waarsku ons hart en duidelik oor afgodsdiens en as ons kyk na 'n paar geheime organisasies, rolweg vinnig, vrymeselaars, ek kan die round table voor julle sit, die broederbonde en so voort. Ek het dit teruggetrek, tot ander kant bloedrivier, en dit kom van ver af, kom hierdie afgodsdienst saam, baie van ons voorgeslagte was betrokke by hierdie afgodsdienste, en op die einde van die dag, ja, ek het dit tot teruggetrek, tot ander kant bloedrivier, selfs Piet Retief was ook vrymeselaar gewees, en ja, julle kan baie meer daarvan gaan luister, in die video's wat ek gemaak het, die valsheid geopenbaar, Godse waarheid, C4. Ek wil wegspring wat die woord ook sê in Galasiërs 5, wat die Here hart en duidelik praat en vir ons sê dat dat alles deel is van die sondige natuur, wat afgodsdiens getrokke en dat jy nie die ewige lewe sal beerf as jy jouself met afgodsdienst besig hou nie. Kom ons lees saam Galasiërs 5 vers 19 tot 21 sê die Here dat die praktyke van die sondige natuur is algemeen bekend. Onsedelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdienst, towery, vyandskap, haat, naaiwer, woede, risies, verdeeldheid, skeuring, afguns, dronkenskap, uitspattigheid en al daai dergelike dinge. Ek waarsku julle soos ek julle al vroeër gewaarsku het, wie om aan sulke dinge skuldig maak sal nie die koninkryk van God as erfenis verkry nie. So dit wat ek uit my mond uit spreek bevestig ek uit die woord natuurlik en dit is baie belangrik dat elkeen wat homself betrokke maak by daai afgodsdienste, dit is gewoonlik so geheime organisasies dat baie vrouens sal nie weet hulle mans is betrokke by daai ding en die baie mense is ook nie geheimsinnig daaroor nie, hulle maak dit hard en duidelik aan almal bekend dat hulle aan so 'n geheime organisasie behoort en ja, ons sal verder deur hierdie video sal ek meer konsentreer op wat maak daai afgodsdienste so gevaarlik en wat maak die deure natuurlik oop vir Satan om deel te word van daai persoon se lewe en in baie gevalle die nageslag ook deur beloftes en
ete wat hulle smeer op hulle families, op hulle gesinne, hulle kinders. Dit is baie baie diep, maar ek nooi almal ook uit om meer self ondersoek te gaan doen, meer navorsing daaroor te doen. En ja, mag die Here jou seën met die nodige wyse wat jy nodig het om te verstaan waarheen ek gaan met hierdie saak. Op die einde van die dag 'n persoon wat deel vorm van afgodsdienst, baie van hulle, jy sal ook sien dat dis veral met vrymeslarij, jy kan slaaf kan nie deel word van vrymeslarij nie, jy moet 'n eienaar wees en soos ek vir jou sê, die slaaf word nie deel af van nie. Nou as ons bietjie verder lees in Johannes 8 vers 34, sê die Here, dit verseker ek julle, elke wat sonde doen is 'n slaaf van die son. En op die einde van die dag, dit is nogal vir my altyd ironie, dat aan die een kant wil hulle nie 'n slaaf deel maak van daai okkulte, van daai organisasie, daai geheime organisasie, maar aan die ander kant is hulle eintlik maar die slaaf aan die sonde, wat die sonde aan betref, is hulle slaaf van die sonde natuurlik, verstaan jy? En dit is vir my nogal ironies om te dink hoe snaaks die lewe werk. Dit is alles deel van die geldmag, van Illuminati, hulle kyk na mekaar. Geld is natuurlik hulle God, hulle maak beloftes en eet en sweer op hulle gesin, op hulle families, hulle kinders. Ja, daar word prysvaststellings gedoen, daar word ook baie gebruik gemaak van geldwassery en bedrog en korrupsie. Op die einde van die dag, dis 'n geheime organisasie en daar word ongelooflik baie privaat dinge daar gedoen wat die gewone mens op straat niks van bewus is, wat die gewone Christen op straat ook niks bewus van is nie. En soos ek vir jou sê, dis geheim, nie almal weet wat daar aan gaan nie, jy sal nie altyd weet wie almal betrokke is daarby nie, maar op die einde van die dag, ons kan ook nie oor alles praat, omdat ons ook maar ons skiet goed het, wat ons het as ons bevryding doen, en ons vertrou dat die Here die nodige inligting op jou hart sal druk, en dat jy self ondersoek gaan doen wat dit aanbetref. Mense wat betrokke raak in daai afgodsdienste, en daai geheime organisaties, maak nie saak wat dit is nie, daar waar hulle is ook maar soos 'n broederbond, hulle kyk na mekaar en ja, daar's prysvaststelling, daar's allerhande beloftes en ete, en hulle kyk na mekaar wat dit aanbetref. Maar op 'n of ander dag wil ek vandag vir jou, as jy betrokke is daarby en jy hoor vandag wat ek vandag praat hier, so wil ek dit wat ek natuurlik sê, dat jou woorde dra krag. Dit is wat ek vandag, ek wil jou eintlik waarsku, omdat die woord van God, omdat die Here dit op my hart druk om dit vandag met elkeen te deel wat hierna luister. As jy enigsins in broederbonde of vrymeslarij of enige ander tipe privaat organisasie of instelling is, waar jy na mekaar kyk, waar jy ete en kontrakte met mekaar sluit om na mekaar te kyk, en natuurlik jou kinders alles opoffer aan wat ook al daar binnenkant gebeur, wil ek vandag vir jou sê, ons lees saam uit Matteus 12 vers 36 en 36 en 37, sê die Here vir jou, dit sê ek vir julle, van elke sinnige woord wat die mense sê, sal hulle rekenskap moet gee op die oordeelsdag. Luister mooi, op grond van jou eie woorde sal jy vrygespreek of veroordeel word. So jy gaan pas staan vir elke woord wat uit jou mond uitkom, en as jy 'n beloftes en 'n eed gesweer het op jou kinders en op een of ander afgodsdienst en wat ook al daarmee gepaard gaan, gewoonlik is hulle agter jou geld aan, jy deel van die wêreld mag, verstaan jy, jy is deel van manne wat geld het, wat na mekaar kyk, en ja, die Bybel is ook hard en duidelik, nog, jou woorde dra krag, nog 'n waarskuwing wat die Here vir my gee, wat jy saam met my kan lees, jy is baie welkom, is Matteus 5 vers 33 tot 37, wat die Here sê, verder het julle gehoor dat daar van die ou tyd af mense gesê is, jy mag nie 'n eed verbreek nie, en 'n eed in die naam van die Here moet jy nakom, maar ek, dit is Jesus wat hy praat, sê vir julle,
moet glad nie een eed aflê nie. Nie by die hemel nie, want dit is die troon van God. Nie by die aarde nie, want dit is die rusplek vir sy voete. Nie by Jerusalem nie, want dit is die stad van die groot koning. Jy moet ook nie jou kop op die spel plaas as jy eed aflê nie, want jy kan nie een haar wit of swart maak nie. Luister mooi wat Jesus sê. Laat jou ja eenvoudig jou ja wees en jou nee jou nee. Wat meer gesê word as dit, kom van die bose. Ek dink Jesus Christus praat baie, baie hard en duidelik met ieder en elk van ons, elke persoon wat betrokke raak by die type organisaties, sal ek voorstel dat, al hoe jy dit uitsort, is natuurlijk met bevryding, wat ons na jou woorde kyk, wat uitgespreek is, dit wat die Heer op ons harte lê. Maar ek wil graag verder gaan, die Bybel leer ons om, natuurlijk om nie gierig te wees, dit is baie belangrik, ek deel maar die skrifte soos die Heer het op my hart gelê, deel ek dit vandag met julle, kom ons lees saam, Lukas 12 vers 13 tot 21, die gelykenis van die ryk dwaas, baie mense lewe vir hulle geld, verstaan julle, ek wil vandag vir almal sê, dat dit wat jy voor jou oë sien, is net tydelik, dit is nie vir ewig nie, en ongelukkig baie mense maak 'n afgod van hulle geld, hulle bou mure om hulle geld, om hulle besittings, en kom ons luister wat meneer die gelykenis van die ryk dwaas. Iemand uit die menigte sê toe vir Jesus, meneer sê vir my broer, hy moet die erfenis met my deel. Maar hy antwoord hom, man, wie het my as regter of deler vir julle aangestel? Toe sê hy vir hulle, pas op en wees op julle hoede vir elke vorm van gierigheid, wat die mense lewe is nie afhanklik van die oorvloed van sy besittings nie. Toe vertel hy 'n gelykenis, 'n ryk man se grond het goed gedra. Hy het toe by homself gedink, wat moet ek doen? Ek het nie plek waar ek my oes kan opgaar nie. Toe besluit hy, dit sal ek doen. Ek sal my skure afbreek en groter bou. Daarin sal ek al my graan en my ander goed opgaar. Dan sal ek vir myself sê, mens, jy het baie goed wat weggesit is vir baie jare. Hou op met werk, eet, drink en leef lekker. Maar God het vir hom gesê, jou dwaas, vandag nog sal jy jou lewe van jou opgeëis word, en wie kry dan alles wat jy by mekaar gemaak het? So gaan hy met hom, wat vir homself skatte vergader, en nie ryk is by God nie. My liewe boetie en sissie, ek dink die woord praat hard en duidelik, jy weet ons allemaal wil hemel toe gaan, ons allemaal glo in Jesus Christus, maar as ons kyk na hierdie skrifte, en ons kyk hoe mense dit in praktyk op hulle lewens toepas, is dit twee verskillende dinge, en dis hoekom die Here ook sê, 'n boom word aan sy vrugte geken. Ek dink hierdie skrif praat baie, baie hard en duidelik, baie van ons gaar op, en ons gaar op, en ons kry nooit op, ons hou nooit op opgaar nie, verstaan jy, ons kry nooit genoeg nie, en die skrif praat eindelijk duidelik van self, dat ons hou daarvan, die meeste van ons hou daarvan om in beheer te wees van sake, en niemand wil op die einde van die dag gaan armsalig sit en oud word nie, maar op die einde van die dag, ek dink ook die woord praat hard en duidelik, wat die Here elkeen waarsku wat van geld te God maak en probeer maar net dit moeilik maak vir homself, verstaan jy, dit is maar eindelijk wat gebeur, want ons maak so vinnig van wereldse geld en besittings afgode. Hier sê die Here ook, kom ons kyk, wat gee die Here nog vir my, Efesiërs 5 vers 5, wat hy sê, dit moet julle goed besef, iemand wat ontug pleeg, onsedelik lewe, of 'n gierig aard is, want gierigheid is afgodery, alright, so dit dadelijk sê Jesus vir ons, die woord sê vir ons, dat gierigheid is afgodery, so as jy 'n gierig aard is, dit wanneer jy natuurlijk gierig is, nooit genoeg kry nie, het nie deel aan die koninkryk van Christus en van God nie. Dit is die woord wat het sê, Efesiërs 5 vers 5. So dit is ongelooflik dat die woord uitgestippel word, dat die Here ook hard en duidelik praat oor dat ons moet baie, baie waaksaam wees om nie besittings en geld te verafgod nie. Dit kan vir jou 'n groot probleem in die langtermyn kan dit vir jou bring. As ons kyk ook, hier gee die Here nog 'n woord vir my Jeremia 17 vers 10 en 11, ek lees het vir julle, ek die Here deur grond en toets hart en verstand, ek laat die mens kry wat hy verdien, wat hom toekom vir wat hy doen, 'n visant wat broei op die eiers wat hy nie gelê het nie, dit is die mens wat op 'n oneerlike wyse ryk word, hy sal sy rykdom moet achterlaat in die vleer van sy lewe, sy uiteinde is die van 'n dwaas. Die woord is hard en duidelik, die woord praat ook hard en duidelik met ieder en elk van ons, dis duidelik dat, weet jy wat, daar is niks verkeerd
om geld te hê nie, daar is niks verkeerd as die Here jou baie geseën het nie, maar ek wil ook baie, baie sterk konsentreer wat ek het onder jou aandag wil bring, dat moet nooit jou seëninge in God, op jou besittings wat jy het, ja, moet nie kyk daarna op so, moet dit nie daarmee vergelyk met die besittings wat jy het nie. Ek weet van baie vrymesselaars, ek weet van baie sataniste wat op die ouene van die dag skatryk geword het hier buitekant. En dis hoekom ek vandag vir jou sê, partykeer seën die Here jou met baie besittings, partykeer seën die Here jou met baie geld, om dit ook uit te deel aan arme mense, om te kyk na arme mense, om te kyk na jou medemens hier buite. En so kyk God natuurlik wat in jou hart ook aangaan, baie, baie belangrik. Ons moet onthou dat, as ons kyk na die afgodsdienste, na die vrymesselaars en roundtables en broederbonders en alles wat daarmee gepaard gaan, met elke okulte, met elke organisatie en instelling, dit gaan natuurlijk gepaard met baie privaat vergaderings, in baie geval is daar rituele, dronkenskap en hoerery speel een baie, baie groot rol wat dit aan betref. Geld is een teken van mag natuurlijk en word ook gebruik om geregtigheid te manipuleer. Verstaan jy, en omkoopgeld is 'n groot, groot, groot probleem in enige samelewing, in enige land wat mense met geld probeer mense omkoop. Dit is 'n baie, baie sterk omkoop manier van besittings of geld. Dit is die wortel van baie, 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 baie kwaad. Die Here wil graag hê dat ek vir julle in sy woord, wat die Here op my hart het, is baie belangrik dat dit wat ek praat met julle, dat ek het natuurlijk met die woord die hele tyd bekragtig, dit is baie belangrik. As ons kyk na Lukas 16, die Here gee vir my Lukas 16 vers 14 en 15, hoor hierdie baie, baie interessante woorde wat hier gespreek word. Die fariseer was baie, baie lief vir geld, en toe hulle al hierdie dinge hoor, het hulle hom, dit is nou Jesus, beledigend uitgelag. Hoe baie van ons mense is ongelooflik lief vir geld, ons is mal oor geld, ons hou daarvan. Hy sê toe vir hulle, julle is die wat julle voor die mense as goeie mense voordoen, maar God ken julle harte. Hoor hoe belangrik is hierdie woorde wat nou gespreek word, wat deur die mense as belangrik beskou word, is 'n gruwel voor God. So dis hard en duidelik in hierdie woord, in hierdie skrif, dat die liefde vir geld is natuurlik 'n gruwel in God se oë, dat baie van ons mense se oë is gevestig op geld, op besittings en om ryk te lewe hier buite, om gemaklik te lewe. En op 'n ander vandag hier praat Jesus self wat hy sê dat die liefde vir geld is wat vir die mens belangrik is vir God te gruwel. Verstaan jy, dit is ongelooflik belangrike woorde wat die Here wil hê ek moet vandag met julle deel. En dan ek spring maar so 'n bietjie rond deur die woord wat die Here vir my maar gelei het wat ek ook graag met julle wil deel. Die Here gee ook vir my Jakobus 4, daar gaan ons maar weer eens terug na die wêreldse manipulasie, dit wat God nie van hou nie. Hier sê die Here, Jakobus 4:4, weet julle nie, julle ontrouwes, dat vriendskap met die wêreld vyandskap teenoor God is nie. Wie 'n vriend van die wêreld wil wees, wys daarmee dat hy 'n vyand van God is. Dis ongelooflike groot woorde, dis sterk woorde, dit is groot waarskuwingswoorde wat in hierdie woord, wat in hierdie boek gepraat. Dit was Jakobus 4 vers 4 en dan verder spring ek weer terug. Ek weet ek gaan vandag, ek praat maar baie uit die woord uit, dis baie belangrik, dit is wat die Vader ook van my verwag. As ons kyk vandag na Matteus 19, kom ons gaan daar na die 21ste tot die 24ste vers, is ongelooflik belangrik. Hier kom 'n ryk jong man na Jesus Christus toe, en wat hy op die einde van die dag, hy sê vir Jesus, dat hy al die 10 gebooie, hy het alles, is hy gehoorsaam van die begin af van sy lewe, is hy getrou en gehoorsaam aan al die 10 gebooie, en al die, wat die Here van hom verwag, en op die einde van die dag sê Jesus vir hom, as jy volmaak wil wees, gaan verkoop jou besittings en gee die geld vir die armes en jy sal 'n skat in die hemel hê. Kom dan terug en volg my. Nou, baie van ons mense het ongelooflik baie geld en baie mense, baie van ons verafgod ons geld. Nou, kyk nou hoe hierdie man opgetree. Dit is vir my altyd interessant. Toe die jong man dit hoor, dit is nou die ryk jong man. Toe die jongman dit hoor, het hy bedruk weggegaan, want hy het baie besittings gehad. So ja, dadelik het sy gemoedstoestand geval, en daar sit hy amper soos Job op sak en as. Jesus sê toe vir sy disippels,
Dit verseker ek julle, ryk mens sal moeilik in die koninkryk van die hemel kom. Ek stel het nog sterker. Dit is makkeliker vir 'n kameel om deur die oog van 'n naald te kom as vir 'n ryke om in die koninkryk van God te kom. Op die einde van die dag, baie kere, jy kan vandag al die beste van die lewe hê. Verstaan, jy kan die beste van die lewe geniet. Op die einde van die dag kyk die Here natuurlik wat in jou hart aangaan. Dis baie, baie belangrik dat God seën ons partykeer met baie, veral ons Christene wat graag wil hemel toe gaan, is die Here ons baie seën. Ek weet van baie mense wat geseend is, wat die Here baie geseend, wat welaf mense is, maar jy kan gaan kyk, hoe kyk daai mense as Christenkinders van God, ook na hulle medemens, wat hulle investeer in hulle kerke, investeer in hulle bedienings, waar mense wat hulle ken, wat ons soveel geld investeer in die Here se werk, omdat op jou nie vandag het help jy hulle geef vir God se gesaafdes, of vir die werk van die Here, sak meel, of vir tros drywe nie, ons kan niks daarmee doen, behalwe dit eet nie, vertel jy ongelukkig, die wereld bestaan ook uit geld, het ons het dit nodig om uit te reik, om uit te beweeg, mense aan te raak, 'n kar hardloop nie op water nie, verstaan jy, daar is ook, jy gaan nie bande koop met koring nie, verstaan jy, jy gaan ook nie jou kar laat diens met melk nie, en verstaan wat ek probeer vir jou sê, dat geld het ook 'n baie, baie belangrike aspek in die werk van God wat ons doen. As ons lees, en nog 'n skrif wat die Here vir my gee, 1 Johannes 2 vers 15 tot 17, daar skryf die Here, moenie die sonnige wêreld en die dinge van die wêreld lief hê nie, daar waarsku Jesus ons. As iemand die wêreld lief het, is die Vader se liefde nie in hom nie. Die wêreldse dinge, alles wat die sonnige mens begeer, alles wat sy oë sien en begeer, al sy gesteldheid op besit, kom nie van die Vader nie, maar uit die wêreld. Hoeveel van ons mense, as daar 'n nuwe telefoon uitkom, as daar 'n nuwe kar uitkom, 'n nuwe, weet jy wat, ons kry nooit genoeg nie. Ons wil altyd net die beste, ons wil net hê, en ons kan nooit dankbaar wees, ons kan nooit omdraai en sê, Here, nou het ek genoeg, dankie Here, die res kan u vir ander mense gee nie, want ons baie van ons mense kry nie genoeg nie. Verstaan jy, hoe meer geld jy het, hoe meer karre wil jy ry, hoe meer huise wil jy hê, hoe meer bankrekeninge wil jy, hoe meer besighede, hoe meer polisse, hoeveel strandhuise. Verstaan jy, baie mense kry net eenvoudig nooit genoeg nie. Hier leer die woord ons, dat alles wat die sondige mens begeer, alles wat sy oë sien en begeer, al sy gesteldheid op besit kom, nie van die Vader nie, maar uit die wêreld. En die wêreld met sy verleidelike dinge gaan verby, maar wie die wil van God doen, bly ewig lewe. Ja, hierdie dinge wat jy voor jou sien, is net tydelik, dit is nie vir ewig nie. Dit is baie belangrik dat ons sal konsentreer, dat ons sal geniet wat die Here ons gee, maar dat ons altyd ons harte sal oophou, soos die Vader ook in die woord ons Christene leer. Nog 'n skrifie wat die Here vir my gee, Hebreërs 13 vers 5, ongelooflike mooi skrif vir my, hou julle lewe vry van gierigheid, wees tevrede met wat julle het, dit is wat ek nou net gesê het, God self het gesê, ek sal jou nooit verlaat, jou nooit in die steek laat nie, dit is ongelooflik, dit is 'n groot belofte van die Here ook, dat hy ons nooit sal los, ons nooit verlaat, soos hy kyk na die tortelduwe en na die voëls en alles hier so in die lig, so kan hy na ons so kyk, hy is 'n almagtige God, hy is 'n getroue God, hy is nie 'n mens wat hy sal lieg nie, so dit is ongelooflik, hier waarsku die Here ons maar weer deur sy woord, hou jou vry van gierigheid, wees tevrede vrede met wat jy het, baie, baie belangrik, dit druk ook baie sterk op my hart, om altyd dankbaar te, ons het lig in ons longe, ons het 'n dak oor ons kop, ons het warm komberse, baie van ons het 'n karretjie om mee te ry, ons het pragtige vrou of mans en kinders, en weet jy wat, ons het soveel om dankbaar te wees, maar partykeer sien ons nie die mooi in die lewe raak, ons sien nie die goedheid van God in ons lewe raak, ons loop met die wit brood onder die arm, omdat ons wil hê wat die ander ene het, verstaan jy, en die woord sê ook, ons mag nie begeer nie, die tiende gebod sê die Here, moenie begeer, ons mag nie ander man se vrou begeer nie, nie sy slaaf nie, sy vrou of dogter, enigiets wat aan hom behoort, ons mag nie begeer nie, die Here hou niks van begeerte, van gierigheid nie, glad nie, die Here waarsku ons ook in sy woord, ons gaan verder aan, in baie mense se lewe is geld te God, in baie van hulle se lewe, hulle hou daarvan om in beheer te wees, baie mense, jy weet, as jou budget uitwerk en alles, jy het nou mooi alles uitgewerk en nou kom daar ewe skielike skokkie of daar kom noodlot tref jy so bietjie, dan word jy geruk en baie mense, daar waar die geld meer uitvloei as wat het moet of daar waar dinge nie inkom of werk soos jy dit wil hê nie, dis waar jy 'n brombeer word, verstaan jy, dis daar waar jy ontplof en wat allemaal uit jou pad uit moet bly of jy nou man, vrou, kind is, dit is maar hoe die mense is, ons hou daarvan om in beheer te wees,
Ek wil vandag vir julle sê dat baie mense is synig, verstaan, hulle veraf God, hulle geld, hulle besittings, hulle bou mure daarom, eienaarskap op dit en hulle veraf God dit, dit is definitief so, baie mense is synig, hulle kan nie, hulle sakke brand as hulle moet geld uitgee, verstaan, hulle hou alles vir hulle self, geld het hulle sekuriteit, is die sekuriteit in hulle lewe, verstaan, baie mense bou, hoe meer besittings jy het, hoe mooier kar jy het, hoe groter huis jy het, hoe meer nulle in jou bankrekening is, wat jy wel af is, Dit is in baie mense, die meeste van ons mense in die wêreld hier buite in Suid-Afrika en die res van die wêreld, onder wit, bruin en swart. Dit is waar baie mense se sekuriteit lê. Vertaai baie mense streef, hulle wil die beste karre en die beste huise en as hulle dit is waar hulle nou op hulle gelukkigste voel, dis waar hulle sekuriteit is en hier leer die Here ons dat ons oë gefokus moet wees, Kolossense 3:2 op die dinge van die hemel, ons oë moet gefokus wees, ons gedagtes op dit wat in die hemel aangaan. Ons moet besef en weet dat geldwassery, bedrog, korrupsie gaan baie gepaard daarmee en ja, die Bybel sê natuurlik vir ons gee die keiser wat hom toekom. Verstaan jy daar is 'n verpligting in die woord. Selfs Jesus het die keiser gegee wat hom toekom. Hy was gehoorsaam aan die keiser. Hy het nie al was hy die seun van God, al was hy die Christus, het hy niks onder deur die tafel gedoen nie. Hy het niks probeer hy het niks probeer omloop nie. Verstaan jy? Hy het nie probeer sy stap nie. Dis wat ek wil sê van dit wat reg is, dit wat die gereg toekom. Hy het gesê gee die keiser wat hom toekom en hy het die keiser gegee wat hom toekom. Daar's 'n regering in ons land, daar's 'n leier in ons land en ons moet ons regering, as jy 'n Christen kind van God is, is die opdrag van die woord van God, gee die keiser wat hom toekom, wees getrou, wees gehoorsaam aan jou president, aan sy regering, maak nie saak of hulle korrup is of steel of wat hulle maak nie, wees jy gehoorsaam, jy kan nie een fout met 'n ander fout regmaak nie, wees jy getrou en gehoorsaam, want op die einde van die dag elke knie sal buig, elke tong sal bely voor die Here. Baie, baie belangrik dat jy opreg en eerlik sal wees, nie bedrog sal pleeg nie, nie geldwassery en ja, korrup sal wees nie, maar dat jy altyd opreg sal wees teenoor jou president, teenoor sy regering, onthou die Here se oë op jou en natuurlik Satan ook, verstaan jy, hy is die aanklaer, hy wil jou aanklaer waar jy dinge verkeerd doen. Kom ons kyk hier, die Bybel leer ons om te kyk na mekaar, ons moet kyk na ons medemens en ongelooflik dat die Here my hierdie stukkie skrif gee vandag. Dit is lekker as 'n mens so 'n Bybelstudie doen en die Here lê dit op 'n mens se hart as ek hier onderwerpe moet doen wat die Here wil hê ek moet dit graag lees vir julle Lukas 16 vers 19 tot 31. Hoor baie mooi, hierdie is vir ons almal 'n lewensles in die lewe en party van ons het baie, party van ons het min, baie van ons klim uit ons poggerige dubbel verdieping huise en ons ry elke dag verby mense wat nie het nie, verby plakkerskamp of nou wit plakkerskamp of 'n swart plakkerskamp, vir God 'n mens is 'n mens, verstaan jy, hy het alles en almal geskape. Kom ek lees vir julle hierdie stuk wat die Here op my hart lê, Lukas 16 vers 19, daar was 'n ryk man wat duur en deftige klere gedra en elke dag feestelik en weelderig geleef het. Hoe baie mense lewe hier buite so. En daar was 'n arme man met die naam Lazarus wat by die deur van die ryk man gelê het in die hoop dat hy van die oorskiet van die ryk man se tafel te ete sou kry. Hy was oortrek van die swere en selfs die honde daaraan kom lek. Nou wil ek julle self in Jesus se skoene sit, wat sou hy gedoen het? Op die einde van die dag toe die arme man te sterwe kom, is hy deur die engele weggedra na die ereplek langs Abraham. Die ryk man het ook gesterwe en is begrawe. Toe hy in die doderyk in pyn verkeer, kyk hy op en sien vir Abraham daar in die verte en vir Lazarus langs hom en hy roep, Vader Abraham, ontferm u oor my, stuur tog vir Lazarus dat hy net die punt van sy vinger in die water steek en my tong afkoel, want ek ly verskriklik in hierdie vuur. Maar Abraham sê, my kind, onthou dat jy in jou leeftyd altyd die goeie gekry het en Lazarus die slegste. Nou gaan dit hier goed met hom, maar jy word gepynig en buitendien is daar 'n groot kloof tussen ons en julle, sodat die wat hier vandaan wil oorgaan na julle toe nie kan nie en die wat daar is ook nie na ons toe kan oorkom nie. Toe sê hy, ek smeek u dan Vader, stuur hom tog na my pa se huis toe. Ek het nog 5 broers, laat hy hulle dringend gaan waarsku sodat hulle nie ook in hierdie plek van pyniging beland nie. Maar Abraham sê, hulle het die woorde van Moses en die profete, laat hulle daarna luister. Hy antwoord egter, nee Vader Abraham,
maar as iemand uit die dood na hulle toe gaan, sal hulle bekeer. Maar hy sê vir hom, as hulle na Moses en die profete nie luister nie, sal hulle nie oortuig word nie, al sou iemand uit die dood opstaan. My liewe boetie en sussie, hierdie is seker een van die skrifte wat die harte slaan op 'n mens se hart as jy dit lees en jy besef dat dit wat Jesus voorgestaan het, hy het nie, jakkels het gate en voels het nesse, maar die seun van die mens het nie eers 'n kussing gehad om sy kop neer te lê nie. En ek wil vandag vir jou sê, Jesus se bediening, dit waarvoor hy gestaan het, ons rolmodel het uitgereik aan sy medemens, hy het ander gedien, hy was die minste, hy het voete gewas, hy was goed vir sy medemens. En as jy selfs kyk na 'n man met die naam Job, hy was 'n ryk man, hy was geseend, die Here het hom baie geseend en deur moeilike beproewings en verdrukking wat daai man gaan het hy opgestaan en die grootste fout wat hy kon maak, hy het die Here bevraagteken. Hy het die Here sê, "Maar Here, ek is goed vir armes, ek is goed vir die weduwees, die weeskinders." Dit en dit, hy het so aangegaan en die Here op die einde van die dag, hy het deur baie moeilike beproewings en verdrukking gaan. Op die einde van die dag in Job 38, 39, 40 en 41 vra die Here die vraag en Job moet antwoord. En ja, ons almal weet Job het in sy eie woorde verstik. En die Here het hom ook daardeur kom leer, moet my nooit in jou lewe bevraagteken nie. En Job in Job 42 het die Here hom weer dubbelvoudig geseën. En weet julle, vir elke liewe Christen, vir elke persoon wat ryk is, wat geld het, wat 'n verskil hier buitekant kan maak, is Job altyd vir my 'n voorbeeld om te gaan uitreik. Hy wys vir hy het ook baie gehard in sy lewe en hy het uitgereik aan sy mense, aan sy medemens hier buite. Ongelooflike groot voorbeeld wat hy vir ons almal gestel het. Ons kyk ook na wat die Here vir my nog verder wys hierso is dat ons moet weet en ons moet besef dat geld is belangrik. Die Here weet ook geld is vir ons belangrik. Jesus was self hy weet wat elke mens se grootste begeerte is en dit wat die mens nodig is hier buite. Jesus was self mens. Hy is die seun van God, die Christus. Hy het self mens geword en hy weet wat elke mens benodig hier buitekant. Maar die waarskuwings is daar, dat ons altyd na mekaar sal kyk. Hoe meer die Here jou seën, hoe meer kan jy uitreik en 'n verskil maak in die wêreld hier buite. Nie net in jou lewe nie, nie net in jou man of jou vrou en jou kinders se lewe of jou familie se lewe nie, maar aan die buitekant om 'n verskil te maak. Weet jy, op die einde van die dag, Jesus sê ook in sy woorde, is lekker om te gee as om te ontvang. En weet jy wat, ek kan regtig my hande opsteek. Dis absoluut die waarheid. Dis altyd lekkerder om uit te reik en te gee as om te ontvang. Regtig, ons moet onthou, ons is so stof in die wêreld, uit stof uit tot ons gemaak en tot stof sal ons teruggaan na die aarde toe. En ja, ons het nie met besittings ingekom nie, ons sal ook nie met besittings uitgaan nie. 'N Ou wil graag voorsien vir jou geliefdes en 'n ou wil kyk na mekaar, maar op die einde van die dag sorg dat jou hart altyd opreg en eerlik is, dat jy uitreik na die medemens wat God kyk 100% wat in jou hart aangaan, definitief. Ons kyk nou nog 'n skrif wat die Here my gee, 1 Johannes 3 vers 16 en 17, 1 Johannes 3 vers 16 en 17, daar sê die Here, hieraan weet ons wat liefde is. Jesus het sy lewe vir ons afgelê. Ons behoort ook ons lewens vir ons broers af te lê. Is jy wat aan die ander kant van hierdie telefoon is, wat luister na hierdie voice note, na hierdie video's, jy bereid om jou lewe vir jou medebroers en susters in die een liggaam van Christus prys te gee, jou lewe op te offer vir God, jou lewe op te offer vir God se koninkryk, soos Jesus het gedoen het. Daar's hy, hier wys die Here ons wat is waarlik, wat is ware liefde, om jou lewe te kan aflê aan jou broer of aan God se koninkryk, as die Here dit op jou hart sal lê. Wie aardse besittings het en sy broer sien gebrek ly, maar geen gevoel vir hom het nie, hoe kan die liefde van God in hom wees? En dis absoluut die waarheid. Daar waar jy sien 'n man is honger of hy tee kombers nie, daar waar jy sien hy's dors, die woord sê, gee hom water om te drink, gee vir hom kos, gee vir hom klere, op so 'n manier maak jy hom vuurrooi van skaamte. En dis, weet jy wat, dit is die hart van Jesus Christus, om uit te reik of mense hom spoeg of hulle hom klap of met stokke slaan of hulle hom kruisig, hy het altyd die liefde van God uitgestraal as direkte verteenwoordiger van sy pa se koninkryk, van ons Vader se koninkryk. Dis absolute ongelooflike mooi skrif vir my. Ek wil vandag vir julle sê dat daar's baie voorbeelde van maniere van geldwasery en bedrog en korrupsie. En ja, ek het daar so hier en daar 'n dingetjie wat die Here op my hart gedruk het terwyl ek hierdie voice note gemaak het of hierdie video gemaak het. As ons kyk na eiendomme,
Jy weet, baie van ons mense werk en ons kry baie, baie goeie salarisse en ek wil vandag vir jou sê, hou in jou achterkop, in jou hart, dat die mense hier buitenkant wat met 1680 rand een maand moet lewe, dit is die pensioen wat die staat aan hulle uitbetaal het en gaan werk jy uit of jy met 1680 rand een maand kan lewe. Maar baie van ons mense is ongelooflik baie geseend, ons nie allemaal is ryk nie en allemaal is ook nie arm nie, maar daar is ook baie wat ryk is hier buitenkant en baie van hulle werk natuurlik. En terwyl hulle werk, plaas hulle, sit hulle allerhande extra eiendomme op hulle erf, of op hulle plaas, of op hulle plotte neer, nou kry jy vir jou, jy bou een paar plekjes daar so, en jy kry een paar families daar in, verstaan jy, nou bou jy een huis, of jy bou extra huise, man enige plek wat jy eiendom extra kry op jou erf, so jy kry klaar jou 40.000 of 50.000 rand een maand salaris, nou, jy het jou huis wat jy afbetaal, maar nou sit jy daar achter in jou erf, of daar op jou plot, of op jou plaas sit jy nou extra plekke wat jy bou, of hutte wat jy bou, of karavane, of wat jy ook al dit wil noem, sit jy nou daar extra, jy bou extra plekke aan, en nou verhuur jy dit, nou kry jy vir jou huurders in, en nou kry jy, kom ons sê, extra 10.000 rand een maand van elke huurder af, wat op jou erf, nou het jy een huurder, of jy twee huurder, of drie, of vijf, of wat het ook al is, nou pocket jy die 10.000 rand elke maand van elke huurder, maar jy verklaar dit nie, verstaan jy, jy vat nou die cash, jy druk het nou maar in jou eie privaat eiendom in, en jy alles, en jy doen het, wat niks verkeerd is nie, maar jy moet het natuurlijk verklaar by jou salaris, en baie mense doen het nie, dit word onder die tafel deurgedoen, want op so'n manier gaat hulle nie na een hoër tax bracket toe nie, en hulle hoef ook nie die staat te vergoed nie, en ek sê vandag vir julle, julle dink julle kom weg daarmee, Satan klaar julle aan in die troonkamer, daar is net een voorbeeld wat ek vergeet, so baie mense maak een goeie extra pond, deur om persele uit te verhuur aan hulle, aan mense wat daar bly, en op een of die dag, jy verklaar nie die geld, dit is alles extra geld wat jy in jou sak sit, jy dink jy kom weg daarmee, op een of die dag niks gaan deur die boeke, niks is eerlik of opreg nie, dit word nie verklaar nie, dit word nie by jou extra inkomste geplaas nie, en Satan klaar jou aan daar bo, want op jou vandag die woord sê die keizer wat om toekom. Dan is daar nog iets wat baie, baie belangrik is. Baie mense het 'n besigheid, ek wil vir julle voorbeeld gee, kom sê jy het 'n besigheid en jy maak, as mense glad nie met kontant werk, dan maak jy so 500.000 rand een maand deur jou boeke wat deur internet betaal of deur 'n cheque of deur internet banking gedoen word. So jy het so 500.000 rand een maand elke keer, alright, wat maandeliks in jou boeke deurkom. En op die einde van die dag nou, baie mense doen so besigheid nou kry hy miskien 500.000 rand se internet oorbetalings en checks wat hy ontvang, dit gaan deur die rekening, maar baie mense kry weer baie kontant geld wat inkom, vertel jy, nou kry jy ou wat gou 50.000 rand vir jou kontant goeder doen en jy vat hy 50.000 rand en jy gebruik het op jou eie persoonlike lewe, dit word nie in jou boeke in nie, verstaan jy, dit gaan nie in jou bankrekening in nie, dit word nie getoon op jou bankrekening nie, so op die ouene van die dag, wat die voorbeeld wat ek wil stel, as jy 500.000 rand per maand is jou besigheid, jou income wat jy doen met jou besigheid, nou het jy 300.000 wat jy fisies ontvang het deur die internet betalingschecks, maar die ander 200.000 rand het jy natuurlijk nou cash ontvang, verstaan jy, natuurlijk as dit vir die besigheid is, moet die kontant wat jy ontvang, moet natuurlijk deur jou boeke gewys word, en baie mense doen dit nie deur die boeke, hulle vat die geld, en hulle pokke dit natuurlijk, verstaan jy, daar is baie, baie voorbeelde met transport, daar is baie, baie voorbeelde van taxis en van, daar's baie maniere hoe jy die boeke kan verdraai en swaai, sodat jy die kontant wat jy ontvang in jou eie saak druk, sonder dit om dit deur jou boeke te druk. Op die einde van die dag, as jy 300.000 rand op internet kry, en of op checks, is dit eerlike, opregte besigheid wat God sien wat jy doen, maar die 200.000 rand wat jy onder die tafel deurkry, of wat mense jou kontant betaal vir jou dienste, vir die besigheid wat jy verrig, moet jy ook deur jou boeke bring, dit moet in jou bankrekening, want dit is dienste vir jou besigheid wat verrig is, dit moet deur jou boeke wys, sodat jy die geld op 'n eerlike manier, 'n eerlike basis
kan onttrek en voor die Here in geregtigheid en heiligheid lewe. Daar waar jy daai R200.000 vir jou dienste ontvang het en jy dit nie verklaar en jy dit nie deur jou boeke gesit nie, jy sit dit in jou sakke of jy steek dit weg of wat jy ook al daar doen, of jy dit nou in karre indruk en of jy dit in 'n stokperdjie indruk of wat jy ook al daarmee doen, op jou die vandag jy dink jy kom dit weg daarmee, maar Satan kla jou daar bo in die troonkamer aan. Definitief eerlike besigheid begin. Sit jouself in Jesus Christus se skoene en vra vir jouself of Jesus Christus op so 'n manier besigheid sou gedoen het. En dit is maar net 'n voorbeeldjie wat op my hart gedruk is. Dit was nou die tweede en die derde ene wat ek graag met julle wil praat. Baie mense maak gebruik van dubbelboekhouding, as ek dit kan sê. Baie mense op so 'n manier manipuleer hulle die boeke, op so 'n manier kan hulle korrupsie doen. Dit is op die einde van die dag, dit is 'n saak tussen jou en jou boekhouer, jou ouditeure. Baie mense, daar's baie mense wat dubbel boeke, vertaal hulle dubbelboekhouding wat hulle doen, en op die einde van die dag dinge word onder die tafel gedoen, alles is nie altyd opreg en eerlikie, dit wat hulle op die boeke wys en dit wat fisies gebeur is twee verskillende dinge. Op so 'n manier druk hulle net meer geld in hulle sakke en ontduik hulle natuurlik die keiser, die regering wat hulle nie taks wil betaal nie, en meer geld in hulle sakke druk. Op die einde van die dag, die Here sien dit raak, Satan sien dit raak en hy kla jou aan in die troonkamer van die Here. Baie keer, daar's baie ander dinge, prysvasstelling wat mense onder mekaar konkel om pryse op te sit, en so jaag hulle die pryse op om dit baie baie moeilik te maak vir jou medemens, vir jou naaste hier buite, vir die verbruiker. En die woord sê ook, jy moenie jou verbruiker, jy moenie jou medemens uitbuit nie. Die Here sien al daai tipe dinge raak. Ek wil vandag regtig die erns daarop maak en dit onder julle aandag te bring, dat God sien dit raak. Vir God kan jy kan niks vir God wegsteek. Jy ken die diepste, donkerste geheime van jou hart. En jy kan vir jouself lieg, jy kan vir ander mense lieg, jy sal nooit in jou hele lewe vir God lieg. Ja, jy kan wegkom by die regering, hulle kan jou nie vang nie, baie mense kan jou nie vang nie, maar op die einde van die dag, jy gaan miskien in die wêreld, gaan jy daarmee wegkom, die dag wanneer Jesus Christus afkom, of die dag wanneer jy oorlede raak, en jy gaan voor Jesus Christus staan op die dag van oordeel, gaan jy pa staan vir jou ontrouheid, en vir jou ongeregtigheid wat plaasvind. Op die einde van die dag trap jy op ander mense om bo uit te kom, en God hou niks van ongeregtigheid nie, niks nie. Om die waar sê God weerstaan 'n hoogmoedige mens, en ons weet alles dat God 'n God van geregtigheid is, nie 'n God van diefstal nie, van korrupsie, bedrog, geldwasery is glad nie deel van die vrug van die Heilige Gees nie. As ons kyk, baie mans en vrouens staan in verhoudings, mans of vrouens, maak nie saak of jy nie man of die vrou is nie, maar hulle bly eerder saam, verstaan jy, hulle sal eerder saam bly as wat hulle op kontrak gaan trou. Ja, in gees is jy klaar voor die Here getroud, maar in vlees klaar die Satan jou natuurlik aan, omdat jy buite huwelik is, buite eg, jy voor huwelikse seks, verstaan jy, as jy makro toe gaan en jy koop 'n fiets, as jy die fiets vat uit makro uit, gaan jy hom nie 2 jaar ry of 3 jaar ry en dan vir hom kom betaal nie. Verstaan jy, dit werk nie in die wêreld so nie. Hoekom moet dit met God se skepingswerke so werk? Op die einde van die dag, God is 'n God, die huwelik is vir God eg, is vir God heilig volgens Maleagi 2:13-16. Die huwelik is ongelooflik eg vir die Here, en baie mans, baie vrouens wil nie trou nie. Op die einde van die dag, die hoofrede hoekom hulle net in verhoudings wil staan en nie wil trou nie, want op die einde van die dag, hulle wil hulle besittings, hulle bates, hulle boedels, hulle geld, hulle besittings vir hulle self hou. Verstaan jy, hulle wil dit glad nie deel nie, hulle sien die man of hulle sien die vrou as 'n bedreiging wat kan, hulle wil nie hulle voorraad, hulle wil nie dit wat aan hulle behoort deel met enige persoon, wat natuurlik die konte, die wet, verplig dit vir 'n man en 'n vrou. Dis hoekom God die huwelik een gemaak het, eg gemaak het, jy's een in gees, en wat joune is myne, verstaan jy? En ongelukkig, dit werk so dat baie mans, baie vrouens kry seer deur sulke tipe verhoudings. Dis hoekom die Here die huwelik ingestel het. Nie voor huwelik, God het nie voor huwelikse seks ingestel nie. God het ook nie voor die huwelikse saambly ingestel nie. God het huwelike ingestel, want dit is sekuriteit vir beide man en vrou. En as jy voor daai kansel gaan staan, as jy mos opreg en eerlik, jy maak beloftes teenoor jouself, teenoor jou eggenoot, en natuurlik teenoor God. Dit is vir hom belangrik dat die huwelik is eg en heilig, en God wil hê julle moet saam staan, saam oud word en saam julle besittings deel, en natuurlik na julle kinders kyk. Al daai tipe dingetjies. So
Ek wil vandag vir julle sê dat daai kite gaan nie vlieg as jy God op so 'n halwe manier wil dien nie. Op die einde van die dag, God ken die diepste, donkerste geheime van jou hart. God ken al jou bybedoelings. God ken jou vrese as ook al jou afgode. Dit wat vir jou belangrik is, dit wat jy opbou, daar in die agterkamer van jou hart, God ken alles. Hy ken elke bybedoeling. Hy weet hoekom wil jy daai vrou of hoekom wil jy daai man nie trou nie. Hy weet wat is jou bybedoelings wat dit aanbetref. En ja, vir jouself kan jy lieg, vir ander mense kan jy lieg, jy sal in jou lewe nooit vir God lieg, en op die einde van die dag, jy moet gefokus bly op die dinge van die hemel. As jy wil hemel toe gaan, gaan jy dinge volgens die Bybel doen, volgens die riglyn van die woord, dis jou fondament, jou riglyn en kompas om die ewige lewe te behaal, baie, baie belangrik. So my raad ook natuurlik aan jou is, kom in lyn, kom op Godse vlak, en beweeg volgens die riglyne van die woord. Dis baie, baie belangrik dat die woord sê ook baie, baie hard en duidelik dat om die sweet van jou aangesig, natuurlijk, dit wat die woord sê, van die sweet van jou aangesig sal jy jou brood verdien. Die Here sê dit vroeg in die woord, daar waar 'n man sal uitgaan, hy sal in die sweet van sy aangesig sal hy sy brood verdien. Maar nêrens sê God dat dit wat jy ook al het, moet jy vir afgod nie. Baie, baie belangrik, of jy nou mooi karre het, huise, of jy baie sekuriteit firma's het, en polisse, en allerhande dingetjies. Nêrens in die Bybel sê die Here dat jy enigiets moet vir afgod nie. Nêrens staan dit in die Bybel nie. En dit sluit jou vrou, jou kinders, dit sluit jou geld, jou huis, jou karre, jou rykdom, enigiets in. Jy moet niks vir afgod nie. Nêrens staan dit in die Bybel nie. Baie belangrik dat jy dit op julle harte sal skryf. En notas afmaak daarvan. Vir God is naaste liefde ongelooflik baie belangrik. Kyk na jou medemens, na jou kerk natuurlik en na jou ouers. Dit is baie, baie belangrik. Dit is die liefde van God. Dit is die hart van Jesus Christus. By God is almal welkom. By God is almal gelyk. En by God is daar nie een beter as 'n ander een nie. En baie, baie belangrik, baie mense dink hulle is beter as ander, baie van hierdie afgods instellings en organisaties, hulle soek nie slawe, hulle soek net eienaar, vertaan jy, hulle doen alles wat mooi is, hulle reik uit aan mense met welsyn, en hulle doen al hierdie mooi dinge, wys hulle buitekant, maar op die einde van die dag soek hulle die manne met die kapitaal, hulle soek die groot kanone, dat hulle kan intrek, dat hulle mekaar kan ondersteun, en mekaar kan met hulle, met allerhande beloftes, en ete wat hulle insloop, probeer hulle die mans intrek. Baie mense raak betrokke by hierdie organisaties, of ja, hierdie instellings, en voor hy besef, hy is ingetrek in 'n verkeerde plek, is het te laat. Verstaan jy, baie mense, ek het al gehoor van mense wat op die snaakste maniere doodgaan, as hulle probeer uitkom met daai instellings uit, wat hulle natuurlijk met snaakste maniere doodgaan, soms met kar ongelukke, en op die snaakste wyses, en snaakste maniere, en dit is nie vir my snaaks, want op die einde van die dag het jy deure oopgemaak vir Satan hier buite. Kom ons kyk wat sê die Here. Vir God is alles natuurlik, almal is in die Here se oog gelyk. Die Here is baie lief vir elke persoon wat hy geskaap het, en hy wil glad nie, hy wil glad nie hê dat ons mekaar moet verafgod of dink ons is beter as 'n ander nie. En kom ons kyk Kolossense 3 vers 5 tot 10. Dis wat die Here vir my gee, Kolossense 3 vers 5 tot 10. Daarom moet julle die aardse dinge doodmaak wat nog deel van julle lewe is. Onsedelikheid, onreinheid, welis, slegte begeertes en gierigheid. Daar kom die woord weer op wat afgodery is. Deur sulke dinge kom die straf van God oor die mense wat aan hom ongehoorsaam is. Vroeger het julle ook aan die mense, aan die dinge meegedoen toe julle nog daarin gelewe het. Maar nou moet julle al hierdie dinge laat staan. Woede, haat, nait en gevloek. Vuil taal moet daar nie uit julle mond kom nie. En moenie vir mekaar lieg nie. Julle het met die ou sondige mens en sy gewoontes gebreek. En leef nou die lewe van die nuwe mens, wat al hoe meer vernuwe word na die beeld van sy Skepper en tot die volle kennis van God. Hier is dit nie van belang, luister mooi, of iemand 'n Griek of 'n Jood is nie, besny of nie besny nie, andertalig, onbeskaafd, slaaf of vry nie. Hier is Christus alles en in almal. Ongelooflike skrif, ek is mal oor daai skrif, dit is net vir my pragtig, ek is mal daar oor, die Here het nie wit broodjies nie, hy is nie aannemer van 'n persoon nie, en hy is lief vir ons almal, man, hy wil ons almal in die hemel hê. Dit is ons God, dit is sy hart, hy het tog almal immers geskape.
Nog een skrif wat die Here my gee is 1 Korintiërs 12 vers 12 en 13. Die dinge wat de apostel kenmerk. Ja, laat ons net kyk hier so, nee, ek is nou by 2 Korintiërs. Het ek net hier seker, daar sê hier ek by 1 Korintiërs 12. Net soos die, ja, 1 Korintiërs 12 vers 12 en 13. Baie belangrike skrif. Net soos die liggaam een eenheid is en baie lede het. En soos al die lede saam, al is hulle baie, een liggaam vorm. So is dit ook met die liggaam van Christus. Omdat ons allemaal een liggaam geword het, is ons allemaal met die een gees gedoop, dis die Heilige Gees. Of ons nou Jood of Griek is, slaaf of vry, ons is allemaal van die een gees deurdrenk, en dit is natuurlijk die Heilige Gees. Baie, baie bekrachtige skrifte, natuurlijk onthou net, hierdie skrifte is van toepassing op mense wat Christen is, wat die Heilige Gees van God ontvang, dit is glad nie van toepassing van die gewone mense op straat, die baie, baie belangrik. As jy in sonde lewe, weglewe van die Here af, of jou betrokke raak by afgodsdienste, het jy 'n probleem, en jy moet terugdraai na die Here toe. Nog 'n skrif wat die Here my gee, 1 Korintiërs 7 vers 20 tot 24, in die samelewing moet elkeen bly, in die omstandighede waarin hy was, toe God hom geroep het. As jy 'n slaaf was, toe God jou geroep het, moet jy jou nie daaroor kwel nie. Maar as jy die kans kry om vry te word, maak gerus daarvan gebruik. Een slaaf wat deur die Here geroep is, is immers 'n vrygemaakte van die Here. Net so ook is 'n vry man wat deur die Here geroep is, nou 'n slaaf van Christus. Julle is vrygekoop en die prys is betaal, moet dan nie slawe van mense wees nie. Broers, elkeen moet God dien in die omstandighede waarin hy was, toe God hom geroep het. Baie belangrik, so of jy slaaf is en of jy vry is, eienaar of wat jy ook al is, by God is jy gelyk, God het betaal, Jesus Christus het 'n dierprys betaal, daar is nie, by God, God hou niks van iemand wat dink hy is beter as ander, God weerstaan, 'n hoogmoedige mens, hard en duidelik. Oh, en dan hierdie een skrif, dit is vir my Handelinge 10, Handelinge 10 vers 34 tot 35, hoor hierdie ongelooflike skrif, dit is vir my prachtig, die Here het dit ook op my hart so gedruk, Handelinge 10 vers 34 en 35 sê die Here, toe het Petrus aan die woord gekom en gesê, waarlik, ek begryp nou eers dat God nie onderskeid maak nie, maar in enige volk die mense aanneem wat hom vereer en doen wat reg is. Is dit nie ongelooflik nie? God neem enige persoon, maak nie saak wat te volk, wat te kleer, wat te is nie, dat God neem enige persoon wat hom aanneem, hom vereer en dien, sal die Here aanneem as sy eie kind, wat hom deel maak van die geestelike volk van God. Dis 'n ongelooflike groot skrif. Dan wil ek vandag vir julle sê, die Here leer ons ook om onpartydig te wees, ons moet nie kant kies nie, die Here hou niks daarvan, as jy partydig, as jy kant kies nie, jy moet altyd opstaan vir die gereg, vir die waarheid, en natuurlik vir die woord van God, jy moet nie die woord verdraai nie, dit kan jou plek in die hemel kos, as jy 'n geregverdige hoe kan ek sê, as jy opstaan vir 'n leuen en nie vir die waarheid nie, verstaan jy, dit sal jou definitief inhaal. Jakobus 2:9 sê die Here, hoor hierso, dis ongelooflike skrif wat die Here sê dat maar as jylle partydig is, dit is wanneer jy kan kies, doen jylle sonde en word deur die wet as oortreders bestraf. Dis hoekom ek altyd vir mense leer, die oordeelstraffe vergelding kom God toe. Dis wat die Bybel sê, dit kom nie ons toe nie, kom nie Satan toe nie, dit kom nie die president of die regering toe nie, dit kom God toe. En dis hoekom almal wil altyd sterkies las, en elkeen het altyd opinie oor alles en almal. En dis 'n groot fout, hier sê die Here, ons moet nie partydig wees nie, en natuurlik weet ons die woord leer ons ook dat die oordeelstraf of 'n vergelding kom God toe, baie, baie belangrik. Dan nog 'n skrifie wat die Here vir my gee, ek is daarom amper klaar nou, is, skies toch, 1 Timoteus 5 vers 21, hier sê die Here ook, wat hy meer praat met, eintlik maar met Timoteus, maar hier leer die Here ook, deur sy apostels vir Timoteus, om ook onpartydig te staan, ek beveel jou voor God, en voor Christus Jesus en die uitverkore engele om jou aan hierdie voorskrifte te hou, sonder veroordeel of partydigheid. So dit is baie belangrik, ons moet nie veroordelend wees nie, en ons moet ook onpartydig staan, ons mag nie partydig wees nie, verstaan, baie, baie belangrik, God hou nie daarvan nie, jy moet altyd opstaan, die kante, altyd vir geregtigheid opstaan, nie kant kies nie, en ja, altyd vir God ken natuurlik in die saak, wat ook al van toepassing is. Ek wil vandag vir julle sê dat
Vir elke persoon wat 'n inkomste kry vandag en wat geseend is deur die Here, dat 'n baie baie belangrike saak wat op my hart druk is die betaal van jou tiendes. As jy 'n Christen kind van God is en jy werk en jy is 'n dokter of jy's 'n onderwyser of wat jy ook al is, het God jou in 'n beroep geplaas. Spreuke 16:9, jy beplan jou pad, maar God beplan jou weë. En die Here het jou geseën met 'n fantastiese werk en jy kan aangaan. Nie almal is ryk nie, nie almal sal ryk wees nie, nie almal is arm nie. Baie mense lewe 'n gemiddelde lewe. Maar op elke dag, ons moet God kan loof, eer en prys in goeie en slegte tye. En ek wil vandag vir jou sê dat die Bybel sê in Maleagi 3 vers 6 tot 12 dat deur die tiendes wat jy gee, dat die enigste plek wat jy God kan toets is met jou tiendes of God die venster van die hemel oor jou sal oopmaak. En dis absoluut die waarheid. Op die einde van die dag, God kyk wat in jou hart ingaan en as jy op die einde van die dag wie karig saai sal karig oes, verstaan jy, God kyk wat in jou hart ingaan, jou eerste prioriteit, net in elk geval, jy dink miskien, ek nie wag, hierdie man, dan kom op die punt, hy wil geld hê, dan wil ek vandag vir jou sê, ek wil nie jou geld hê nie, ek wil vandag vir jou sê, dat jou eerste prioriteit as Christen kind van God, is om na jou ouers om te sien. As jy werk vir 'n salaris en jy's geseend om nog jou ouers in jou lewe te hê, sorg vir hulle en as hulle nie meer daar is nie, sorg vir jou skoonouers. Hulle bly tog jou ouer. Verstaan jy op die einde van die dag en as hulle die dag nie meer daar is nie, laat die Here jou lei in jou hart waar jy dit plaas. Dan vat jy daai tiendes of na die kerk toe of 'n instelling of 'n bediening wat jy weet God se werk word gedoen. Dis ongelooflik belangrik dat jy deel sal raak in gemeenskap van die heiliges deur offergawes te bring om die werk van die Here te ondersteun of julle dit wil hoor of nie, as ons uitgaan buitekant toe, 'n kar kort petrol en alles het kostes hier buitekant. Ek gee nou maar net 'n voorbeeld, as jy uitreik en Bybels uitdeel, as jy uitgaan na plekke toe, alles in die lewe kos geld en as jy wil uitreik aan armes, as jy wil uitreik aan weduwees, as jy wil uitreik aan weeskinders en die ware evangelie van God verkondig en groei in jou gemeenskap en mekaar ondersteun, die liefde van God uitstraal uit jou lewe, selfs die geestelike leier wat hard werk en probeer sterk staan in elke kerk, en ek sê nie almal is perfek nie, maar die Here het my ook kom leer dat almal het voete van klei, niemand is perfek hier buitekant nie, maar ons het ondersteuning nodig, jou kerk het jou nodig, jou ouers het jou nodig, jou familie het jou nodig, en weet jy wat, hier die Heere ook gesê, wat help het, jy sê jy die liefde van God in jou hart, maar jy kyk na 'n medemens, jy kyk na 'n broer om jou, wat nie het nie, en jy hou 'n blinde oog, vertaan jy geen nie, hoe kan die liefde van God werklik in jou hart is, en ek wil vandag vir jou sê, ja, een kan nie almal help nie, maar almal kan een help, en laat die Heere jou lei in sy gees, maak hom deel van die seëninge, jy dink jy het dit miskien self bereik, ja, jy het hard geleer, en baie geld ingesit, en die onderneming opgebou, op die einde van die dag, jy pamper jouself, en jy prys jouself of elke dag voor die spieël as jy staan. Op die einde van die dag het God jou daai wysheid gegee. God het jou daai finansies gegee. God het alles. God het jou lewe gegee. En weet jy, op die einde van die dag as jy God waarlik in jou lewe vertrou met alles in jou lewe, moet jy God kan deel maak met jou finansies ook. En God soek nie alles nie. God soek nie alles nie. God soek wat in jou hart is. En as jy nie, God soek nie van iemand wat nie het nie. Maar dit help jy gee vir 'n persoon en eintlik in jou hart is dit klaar vervloek, net voordat jou sak verlaat het nie. Dit moet uit jou hart uitkom en jy moet altyd besef, weet jy wat, ek gee dit nie vir die kerk nie. Ek gee dit nie vir die dominee, pastoor, leraar, priester of profeet nie. Ek gee dit vir die Here. Die woord sê die linkerhand moet nie weet wat die regterhand doen nie. En op die einde van die dag, jy gee dit vir daai kerk of vir daai wie jy dit ook al gee. Op die einde van die dag, daai persoon wat ook al jou tiendes ontvang, gaan rekenskap gee, hulle gaan voor God pa staan vir elke cent wat hulle ontvang. Dit kan ek julle almal verseker, God in die hemel hoor wat ek vandag sê. Jy kan nie net daai geld vat en spandeer en maak daarmee wat jy wil nie. Dis God se geld, dis nie jou geld nie. En in my eie bediening kan ek vir julle verhale vertel hoe die Here ons lei in gees deur sy stem wat daarmee gedoen. Jy kan my altyd sien, elke cent, elke rand het 'n plek waarheen dit gaan in God se koninkryk en die werk wat ons doen hier buite. En ja, as jou vingers lank is soos ou Judas met Jesus se beursie, met die beursie van daai bediening, gaan dit jou inhaal. Verstaan jy, God ken elke hart, elke gedagte, hy ken die diepste, donkerste geheime van elke mens hier buitekant. Ek wil regtig vir elke persoon wat in die posisie het om uit te reik aan jou medemens, God, weet jy wat,
God kyk wat in jou hart aangaan, en as jy regtig 'n verskil kan maak, nie net in jou vrou of in jou man se lewe of in jou kinders se lewe of in jou familie se lewe nie, gaan maak 'n verskil hier buitekant. Gaan straal God se koninkryk uit jou lewe uit, laat die lig uit jou lewe uitskyn en geraak aan. Jy hoef nie altyd noodwendig geld te gee, jy kan sakke vol kos gaan koop en uitreik na mense toe, jy kan komberse koop, jy kan klere koop, jy hoef nie noodwendig altyd geld te gee nie. Maar op die einde van die dag, die Here het kerke daar ingestel, omdat mense wat gelowig is, gemeenskap van die heiliges, gaan na kerk toe, en iemand wat hulp nodig is, as 'n satanis sy lewe vir die Here wil gee, kom hy na kerk toe, en hy gee sy lewe vir die Here, en as daai persoon ondersteuning nodig het, is dit daar waar ons moet hande van vat, en dis hoekom daai dominee, pastoor, leraar, priester, profeet, wat in beheer staan van daai kerk, hy en sy kerkraad, en die mense wat om hom werk, hulle is in beheer van daai finansies, en vir elke cent gaan hulle pa staan op die einde van die dag, maar dis hoekom die kerke daar is. Ons moet altyd onthou, ons deel 'n land saam met goddelose mense, wat baie mense glo nie in Jesus Christus nie. Ja, ons werk is om uit te reik en die evangelie buite te kan verkondig, maar op die einde van die dag, baie mense is ook arm, omdat hulle Jesus Christus nie wil ken nie. Verstaan jy, hulle is juist daar, omdat hulle niks met Jesus Christus wil te doen nie. En op die einde van die dag, as jy mense kry na jou gemeente toe, en die Here stuur mense na jou toe, in jou kerk, moet jy kan uitreik en mense help, en dis waarvoor daai tieners is, dit is waarvoor die offergawes is, maar ek glo en vertrou dat die Here elke persoon natuurlik sal lei wat in sy hart omgaan. Op die einde van die dag, jou eerste prioriteit bly altyd jou ouers. Die woord is ook hard en duidelik daaroor. Sit dit altyd in jou hart. As jou ouers nie meer geseend is om te lewe nie, dan natuurlik jou skoonouers, en as hulle nie meer deel is van jou lewe, dan kan jy uitreik na bediening toe of na kerk toe, waar die Here jou ook al lei, gaan maak 'n verskil hier buite. Dis altyd lekker om te gee as om te vang. Dit kan ek almal vandag verseker. Ek wil vandag klaarmaak, en ek wil net vandag vir elkeen van julle sê dat draai terug na God toe. As jy betrokke is by okkulte, as jy betrokke is by instellings en organisasies wat jy weet wat verkeerd is, wil ek vandag vir jou sê, draai terug na God toe, gaan vir bevryding by mense wat deur God geroep is om die werk vir hom te doen, self staan op vir Jesus se bevryding, is ook elke dag beskikbaar op Facebook, 8:00 in die aande, dit is op video beskikbaar, dit is op WhatsApp beskikbaar, wat jy in die privaatheid van jou eie kamer met die Here kan praat en opreg jou lewe voor die Here reg maak, distansieer van enige vorm van afgodsdienst in jou lewe, van enige vorm van afgode in jou lewe, en sorg dat jou lewe elke dag reg is. As Jesus môre kom, wil jy nie sit en hakel nie, jy wil weet waar jy heen gaan, hou julle lampe vol, en laat die lig skyn, en ja, wees sterk vir ons koning, en straal die koninkryk van God, as die Here jou baie geseën het, maak 'n verskil hier buite, reik uit, na wit, bruin en swart, na elke persoon wat God geskaap het, so die Here het op jou hart lê, gaan maak 'n verskil daar buitekant, en wys, op die einde van die dag, die liefde van God, dit wat Jesus sou gedoen het, gaan doen dit, doen wat Jesus sou gedoen het. Dankie vir almal se luister, en vir almal se ondersteuning, en dankie vir waardevolle gebede tussen mekaar, en dat ons wysheid met mekaar kan deel. Mag die Here julle seën, en vrede daar vir julle, en sorg dat julle niks in hierdie lewe vir afgod nie. Sorg dat jou lewe reg is. Geld het ons almal nodig om 'n bestaan te maak. Moet nooit geld bo jou plek in die hemel plaas nie. Nooit, geld is nie die prys werd om hel toe te gaan nie. Satan is baie slinks, en hy hou daarvan om mense te manipuleer met fondse, met geld, maar gaan na die regte kanale. Sorg dat jy jou saak met die Here reg het. Dis baie, baie belangrik. Geseënde dag daar vir almal. Dankie vir die luister. Ons praat weer. Bye bye. Ek groet almal.